Kijk, Adriaan het baard gegroeid. Wees vir die mense hoe het jy dit gedoen? Daar is hy. En dan sit so bietjie by, laat ons net sien hoe doen jy dit. Okay, dis genoeg, dis genoeg. Okay, en dan wat's volgende? Sorry, sorry. Kijk die baard, dit is awesome. Wees ons een thumbs up. Daar is hy.